Het 'n verkoopsman speling op enige transaksie in die sin van kom ons kyk of ons vir jou 'n interessante Hy pakket speel 'n baie baie belangrike rol en dis 'n baie goeie vraag daai. Die prys van die trekker of die masjien is nie net altyd die oorwegende bepalende faktor nie, jy weet. Baie keer is daar inruile. En dan moet hy van sy beskikbare winste, as ek dit so kan sê, gebruik om miskien te help met 'n afkoop van 'n bestaande finansieringskontrak, om die boer uit daai bestaande finansiering uit te kry. In Engels praat mense van aflosse of van settlements, jy weet. Dan is daar ook addisionele goederes wat boere op trekkers wil byvoeg. So daar's so 'n klomp faktore waar mens moet besluit en kan sê, okay, hierdie is die tipe geld wat ek beskikbaar het, meneer kliënt. Hoe tot die beste van jou vermoë is nodig om hierdie aan te pas. Jy weet, moet ek dit gebruik op 'n inruil? Moet ons dit gebruik op die vooraf afslag op die trekker of die stroper? So selfs in ons finansieringswêreld, omdat ons so sterk verhouding het met van ons handelaars daar buite, sal ons gereeld met hulle ook finansieringspromosies aangaan. Waar hulle sê, okay, hulle is bereid om van hulle geld te gebruik om 'n spesiale rentekoerspromosie in hulle area te hardloop. Om te sê hulle het byvoorbeeld nou 'n surplus van sekere trekkerreeks, en hulle wil graag sterk momentum op dit kry, dan betaal hulle koop fisies die rente namens die kliënte af by Wesbank dan.